Welkom terug by die Groot Ontbyt. Man, ons het nou net ons heerlike broodjies gesluk. Is jy reg? Ek's reg, ja. Okay, goed. Laat ek gaan. Ons het vanmôre die voorreg om te kuier met Zimri hier in die ateljee. Nou Zimri het 'n nuwe liedjie uitgetiteld Alles vir my. Ons gaan nou daaroor gesels, maar nou gesels ons eers oor Zimri. Goeiemôre. Môre môre. Welkom by die Groot Ontbyt. Ag, dankie, dankie. Dit is lekker om hier te wees. Heerlik om jou te hê, Zimri. Kom ons praat bietjie wie, waar en hoe. Waar kom jy vandaan, mens? Okay. Ek is gebore in Nelspruit. Niles River, yes. Ja, lekker born and bred. Ja. En nou is ek tans in Potchefstroom besig om biokinetika te swat. So vir my finale jaar. So ek reis maar lekker heen en weer. Deur die Nice. tyd. So, Nou, hoe werk as jy nou musiek maak en jy swat nou nog laaste jaar ook, nou is die moeilike jaar hierdie. Ja, dit is nogals 'n ek eet nog 'n ure weg, maar so tussendeur probeer ek maar werk met die musiek en ja, kyk waar ek kan sing, optree en ja, dit is die lekker gedeelte Goeie van die werk. tydbestuur. Hoekom Exactly. Potch? Dis die beste rigting. So in al die ander universiteite was biokinetika 'n tweede, jy moet eers iets anders swat vir 3 jaar en dan moet jy weer aansoek doen om jou graad in biokinetika te kan kry. Maar in Potchefstroom is dit 'n eenrigting kursus. So Reg. ja, vir 4 jaar waar jou honneurs ook ingesluit is. So ja, nou is ek besig met honneurs. Dis 'n baie lekker opsie. Ai, jessie. Nou hoe het die liefde vir musiek gekom, want dit is nou half twee verskillende velde ook waarvoor jy nou lief is. Waar begin die liefde vir musiek by jou? So ek het eintlik van kleins af, voordat ek eintlik gedink ek het 'n talent, het ek oral waar ek heen gaan, is daar 'n radio wat in my kop speel. So dan sing ek en ek kan onthou ek het toe ek klein was en van laerskool af terugry, dan is daar niks musiek op die radio nie en dan vra ek vir my ma, "Kan ek vir julle sing?" So ek het van kleins af maar net ja, lekker met musiek besig gehad en my pa is in 'n musikale huis ook grootgemaak. So soos wat ek groot geword het, het hy ook sy passie vir musiek deurgebring na my toe en ja, deur die jare ook hy het vir deelgeneem waar ons gesing en gedans en gealles het. So daar het ons die verhoog karakter gekry en gemaklik geraak op die verhoog en ja, nou sit ons hierso. En die professionele musiekindustrie, wie het jou voorgestel aan die professionele of wie het vir jou gehelp inkom in die professionele musiekindustrie? Ons het eintlik in lockdown, toe het ek in kontak gekom met Dion van der Merwe van Touch of Class. O ja. Ja, en hy het by ons kom braai daar in Nelspruit en hy sê toe vir my, "Luister, kom ons maak 'n album." En van daar af toe werk ons vir so 2 jaar aan die album. So 'n paar van die liedjies het ek in graad 10 opgeneem. Wow. En toe kom ek in matriek, einde matriek, toe stel ons die hele album Dit is vry. lekker So. om iemand Dit is. te hê wat jou touwys kan maak, jou street smart kan maak oor die musiekindustrie op 'n jong ouderdom. En dit het ja, daardie gogga gebyt. So ja. En nie almal kan sê hulle het einde van matriek hulle hele album uitgestel, nou vrygestel nie. So dis nogals ongelooflik. Daar's covers op gewees, paar oorspronklike liedjies. Wat is jou gunsteling cover om te doen? The Climb. Ja, nee, ek geniet nogals aan Miley Cyrus. Ek sal sê sy en Pink is een van my nasionale, ag, internasionale kunstenaars wat nogal 'n groot impak op my lewe gehad het en ek hou van hulle musiek. The Climb, dis daai liedjie wat Stef nou die dag gesing Ja, het. dis definitief nou. Hier by ons. Ja, dis 'n baie mooi liedjie. Dit is 'n mooi Baie mooi liedjie. liedjie. Hoorie, maar intussen het jy nou al, jy het al jou album beperk het toe nou uitgekom. Nou al jare gelede. Dis vrygestel en jy het intussen met baie baie mense al op verhoog gedeel in Suid-Afrika. Met wat was jou hoogtepunte met die sterre wat jy al verhoog gedeel het mee? So ek het dieselfde jaar in my matriekjaar, toe het ek die gaan de, wel sorry, ek was as die beste local kunstenaar. Sorry, my woorde het nou Ja, jy weggeraak. probeer dit vir Afrikaans, ja. Ja, beste local kunstenaar was ek vir gestem en toe kon ek kry ek die voorreg om vir 'n voorskou vir Mango Groove op te neem. Oh, dis amazing. Ja, so dit was nogals baie nice geweest om vir my eerste groot vertoning, groot verhoog daarso op te tree. En van daar af toe wikkel ek so deur al die dagverhoë en in die bos en ja, ek het ook die voorreg gehad om vir Jan Benadie op te tree as voorskou nou in hierdie jaar, laas jaar. Sjoe, dis ongelooflik. Ja, onlangs, so Hoorie, dit maar was dis baie interessant, want ek lees behalwe vir die musiek, jy sê jy staan nie terug vir diepsee visvang, motorfietsry en jag nie. Ja, ek's 'n plaasmeisie. Nice. Deur en deur. So nee, ek sal my pa het twee dogters gekry. So hy het maar die beste daarvan gemaak en ons maar so voorberei sodat ons die ouens ook oor kan aansit. Ek love it. Perfek. Dis soos dit moet wees. Hoor so, as jy nou bedink aan lesse wat jy nou in jou tyd in die professionele musiekindustrie geleer het. As jy vir iemand kan sê, right, goed wat ek gedink het so is nie so nie. Watse lesse het jy in die professionele musiekindustrie geleer? Ja, jy moet maar baie hard werk. Dit kom nie maklik as jy net terugsit en wag vir mense om vir jou goedjies te doen nie. So daar's baie agter die skerm werk wat gedoen moet word. Maar ek dink dit is maar met alles so. So soos wat jy aanpak, my motto vir die lewe is niks wat die moeite werd is kom maklik nie. So ja, dit is die hoofding wat ek vir die mense sal sê. Ja. Vertel ons oor die nuwe enkelsnit Alles vir my. Waaroor gaan dit? Waar kom die idee vandaan? So Alles vir my is eintlik, baie mense skryf mos gewoonlik vir die spesiale romantiese persoon van jou. Maar Alles vir my is eintlik, wou ek meer gefokus het op dat jy dit vir enige iemand kan sing. So of speel. So ek het ook dit met die musiekvideo so gemaak dat ons nie 'n spesifieke geslag as die ander persoon vir wie jy dit sing het nie. So dat as iemand na die liedjie luister, dat hulle aan daai spesifieke persoon kan dink, jou ma, jou pa, jou vriendin, Kan wie ook al, enigiemand wees wat enige vir jou alles beteken. Yes. En van daar af kry ons hierdie liedjie. Ek het dit saam met Arie Opperman. Hy het dit vir my geskryf en ons het dit toe na Christian Besuidenhout toe gevat in Nelspruit met Big Tree Studios. Toe het ons daar so opgeneem en hom bietjie lekker gemaak, 'n lekker ritme bygesit. So ja. En die idee vir die musiekvideo, hoe baie betrokke is jy by die idee van die musiekvideo? Dit was, joh, ons het 'n week gevat, of al 'n week gehad om die musiekvideo alles bymekaar te sit. Wow, dis min. Ja, so ons wou dit afgehandel gekry het voordat my finale jaar begin. So op die ou ende toe sit ek saam met Willie Venter en Dion van Wyk. Hy was die videograaf gewees en ons het toe gesit en ons het, ja, daar was 'n klomp idees wat deurgekom het. Maar op die ou ende toe fokus ons toe ons meer gefokus het op om vir my bloot te stel aan die mense, of bekend te stel aan die mense. En ja, fokus ons meer op die boodskap, die woorde van die liedjie eerder as wat die, ja, storielyn gaan. Zimri, wat lê voor vir die res van die jaar? Wat wil jy graag bereik hierdie jaar nog? Ek sal nog 'n paar liedjies, daar gaan nog 'n paar liedjies uitkom. Maar om meer op die verhoog te kan voorkom so tussen deur die swattings en klaar te maak met my studies. Tussen hierdie swattings. Hoorie so, sê gou vir my, nou is maar gepraat van die swattings. Wat aan biokinetie, wat? Biokinetika. Biokinetika, ah, sy. Ek sukkel net. Wat aan biokinetika het jou aangetrek? Was vir jou fascinerend? Ek was van kleins af ook 'n sportiewe persoon. Ek geniet om te oefen en om fiks te bly, hokkie, atletiek. Ek het nooit op die paviljoen gesit en saam gesing nie. Ek het die hele tyd, ek was op die veld. Besig, ja. Ja, ek's nie ene vir stil sit nie. Maar ja, van daar af het ek het nie eintlik geweet van biokinetika tot en met matriek toe nie. Want ek het so deur die kursusse gegaan en gesê, "Hey, arbeidsterapie. Ek dink ek het geduld vir my eie kinders, maar ander kinders weet ek nie so baie nie." Maar ek het nog nie kinders nie. Maar ja, so deur die jare, sport het my maar dit is 'n magneet in my lewe. So ja, toe wou ek meer fokus op die menslike liggaam. Ons kan nie wag om nou te kyk na daai musiekvideo van Alles vir my nie. Baie dankie jy draai kom maak het vanmôre. Ons kom kuier het en sterkte met die swattings. Baie dankie. Sterkte met julle en dankie dat ek hier kon wees. Dit was regtig lekker geweest. Dit was 'n lekker chat. Dit was 'n lekker chat. Ons gaan nou sommer kyk na daai musiekvideo. Alles vir my. Hier is hy van Zimri.